Goed, nou na ons hoofdstuk wat nou gehandel het oor om die derde graadse funksies te kan faktoriseer, gaan ons dan nou oor na die hoofdstuk wat nou eintlik belangrik is in die eksamen en dit is dan nou differensiasie. Ons moet heel eerst, voor ons differensiasie kan doen, moet ons eerst die begrip limiete behandel. So ons kyk dan nou heel eerst na hierdie funksie f van x wat hier vir my gegee word, wat x kwadraat min 4 op 4x min 8 is en ons gaan nou hierdie funksie teken en dan gaan ons hierdie limiet bepaal waar x na 2 toe neig. So hierdie lees ons as die limiet van f van x as x neig na 2. So hierdie is neig na 2, daai pyltjie. Beteken x is net al hoe nader op pad na 2 toe, hy gaan nooit by 2 uitkom nie, so hy gaan net na 2 toe, maar hy bereik nooit vir 2 nie. Nou voor ek hierdie funksie kan teken, gaan ek hom nou heel eerst 'n bietjie vereenvoudig. So ons gaan eerst faktoriseer die x kwadraat min 4, dan kry ons ons verskil van vierkante, x min 2 en x plus 2, en aan die onderkant van die lyn gaan ek 'n 4 gemeenskaplike faktor uithaal, en dan kry ek daar ook x minus 2. Nou, wanneer ek dan kyk na my funksie, dan kan hierdie x min 2 en daai x min 2 dan in mekaar uitkanselleer, en dan gaan ek elkeen van my terme daarbo met die 4 deel, so ek kry met ander woorde x op 4 plus 2 op 4, en dit gee niks anders as x op 4 plus 'n half vir my nie. En as jy na dit kyk, dan is dit gewoonweg y is mx plus c, soos 'n gewone reguit lyn vergelyking, wat ons dan gaan teken. Om hierdie reguit lyn te teken, gaan ek nou heel eerste my x-afsnit van hierdie grafiek bereken. So om die x-afsnit te kry, maak ek vir y 0, so sê 0 is gelyk aan x op 4 plus 'n half. Ek gaan my half aan die kant toe somme van, dan sit minus 'n half is gelyk aan x op 4, en dan maal ons dwarsdeur met die KGV wat 4 is, so maal 4, en dit gee dan hier vir my min 2 is gelyk aan x, so my x-afsnit by hierdie grafiek gaan dan wees by min 2, 0, en ek stip hom dan op my grafiek, en dan gaan ek ook my y-afsnit kry, die y-afsnit is dan makkelijk, as ek vir x 0 maak, val hierdie term weg, en ek kry my y is gelyk aan 'n half, so y is 0 op 4 plus 'n half, en dit gee dan vir my 'n y-afsnit van 'n half, so ek gaan dan hier by 0, 'n half, gaan ek dan my punt stip, en nou gaan ek my lyn trek, maar nou is dit baie belangrik om te onthou, dat op hierdie reguit lyn is daar 'n punt wat ongedefinieerd is, want voordat ek die uitkanselasie doen, moet ek eers gaan kyk waar is my som ongedefinieerd, en hierdie som is ongedefinieerd by x gelyk aan 2, so met ander woorde, as ek dan nou gaan kyk na 2, x gelyk aan 2, en ons stel dit in ons vergelyking in, om ons punt te kry, dan kry ons as ons 2 daarin vervang, is y gelyk aan 2 op 4 plus 'n half, en dit geef my 1. So by die punt 2, 1, wat ek kan nou gaan stip, daarso, het ek 'n ongedefinieerde waarde, so daai punt is uitgesluit, so ek maak 'n ronde kringetjie vir hom, en nou trek ek net my lyn deur daardie punte, en daai punt is dan nou nie deel van my grafiek nie, hy word uitgesluit, so hy word net aangedui met 'n ronde kringetjie by daai spesifieke punt, wat wys dat daai punt dan nou uitgesluit is. Nou goed, nou wil ek graag weet, wat gaan die limiet wees van hierdie grafiek, as ek vir x al nader na 2 toe laat bring? Nou, om daarna te kyk, gaan ons dan nou op die ou einde net al nader aan 2 beweeg. So, die limiet beteken, ek begin hier by 'n punt op my x-as en ek gaan dan nou na my grafiek toe en ek sien o, dan kry ek daai y-waarde. Dan gaan ek nog 'n bietjie nader daarna 2 toe en dan sien ek o, dan kry ek daai y-waarde. Gaan ek nog 'n bietjie nader na 2 toe en dan sien ek nou kry ek daai y-waarde. En so gaan ons al nader na 2 toe totdat ons die waarde kry wat ons daar gaan kry. Nou ons weet dat as ons reg oor 2 is, dan kom ons hier by 1 uit want ons het mos uitgewerk dit is 1. Nou, as ek, met ander woorde, as ek van hierdie kant af al nader gaan na 2 toe op die x-as, dan gaan ek van die onderkant af al nader na 1 toe op die y-as. Sien julle, as ek die kant toe gaan, dan gaan ek
het ek, is ek eers daar, as ek bietjie nader gaan, dan gaan ek bietjie boontoe, as ek nader gaan, gaan ek nog bietjie boontoe, so ek beweeg van onder af, al nader na een toe, maar nou kan ek nie net aan die een kant kyk, of daar 'n limiet is nie, ek moet ook na die ander kant gaan kyk, so ons gaan ook van die ander kant af, al nader na twee toe beweeg, so kom ons begin ver, as jy daar ver begin, dan is jy nogal 'n eentjie van twee af, ag van een af, as jy bietjie nader kom na twee toe, dan sien jy nou as jy bietjie nader aan een, as jy nog bietjie nader aan 2 kom, dan as jy nog bietjie nader na 1. So nader ek na 2 te kom van daai kant af, is ek besig om al nader te kom na 1 toe van bo af. So ons sê as x nader na 2 te beweeg, dan gaan f van x al nader na 1 te beweeg. So x neig hier na 2 en f van x is op pad na 1 toe. Hy gaan nooit by 1 uitkom nie, want 1 is 'n uitgeslote punt, maar kom al nader aan 1. En daarom sê ons dan, dat die limiet van f van x in hierdie som, as x neig na 2, is dan gelyk aan 1. So ek gaan al nader na 2 toe, dit beteken my limiet, die waarde waartoe hierdie f van x strewe, is dan 1, en dit noem ons 'n limiet. So ek is op pad na 1 toe, die limiet as x neig na 2 toe, is dan gelyk aan 1. Nou, ek kan ook in hierdie geval, wanneer ek dan in my limiet gaan uitwerk, as ek klaar my som uitgewerk het, dan werk ons slegs uit, wat is die limiet van daai waarde? So, in hierdie geval, sonder om die grafiek te kon teken, sou ek ook kon gesê, dat die limiet van f van x, as x neig na 2, dan nou gelyk is aan die limiet as x neig na 2, van x plus 2 op 4, dis nou nadat ek daai uitgekanseleer het, en al wat ek dan doen om my limiet te kry, is ek vervang die 2 daar in my x se plek in, maar die oomblik wat ek hom in vervang, het ek nie meer die limiet vooraan nie, so ons kry 2 plus 2 op 4, en dit gee dan vir my 'n limiet van 1, so dis ook my som gaan uitwerk, wanneer ek hom moet bereken, maar daai is hoe dit lyk, as ek grafies daarna gaan kyk. Nou goed, alle funksies het natuurlik nou ook nie limiete nie. So as jy nie die 2 direk kan invervang en 'n antwoord kan kry nie, beteken dit daar is nie 'n limiet nie, dan bestaan die limiet by daai spesifieke punt glad nie. 'N Voorbeeld daarvan is byvoorbeeld hierdie enetjie. As ek hier vir limiet gaan uitwerk en ek vervang daar in die 2 se plekke 2 in, ek kan nie hierdie ding verder vereenvoudig nie, hy is op sy eenvoudigste vorm. Maar as ek nou daar 'n 2 in vervang, gaan ek 3 op 0 kry en dis ongedefinieerd. So hierso bestaan die limiet nie. En omdat hierdie limiet, die rede ook hoekom hierdie limiet nie bestaan nie, is natuurlik hierdie is 'n hiperbool en daar is x gelyk aan 2 asymptoot. En by asymptoot kan ons nie 'n limiet kry nie, want daar's 'n vertikale asymptoot by x gelyk aan 2. So ons gaan dan die volgende enetjie kyk, ons kyk of hy bestaan. Ek laat neig vir x na 3 toe nou. Kan ek 3 in die x se plek in vervangende antwoord kry? Ja, ons kan, want ons gaan nie nou 0 aan die onderkant kry nie, so daai limiet sal wees 3 op 3 minus 2, en dit gee vir my 3 op 1 wat gelyk is aan 3, so daai limiet is gelyk aan 3. Die volgende ene, moet ek vir min 3 instel, kan ek min 3 instel? Ja, ek kan weer, so ek kry met ander woorde 3 op minus 3 minus 2, en dit gee vir my minus 3 op 5, so daai limiet is min 3 op 5. Kan ek vir min 3 hier instel? Nee, want as ek min 3 instel, gaan ek min 3 plus 3 kry, dis 0, en 3 gedeeld deur 0 is ongedefinieerd, so daarom bestaan hierdie limiet nie. Want x gelyk aan min 3 gaan nou weer 'n vertikale asymptoot wees. Kan ek vir 4 instel hier? Ja, ons kan, so ons kry 3 op 4 plus 3, en dit gee vir my 3 op 7. En dan, by die volgende enetjie wil ek dan daar die limiet bepaal van daai som. Nou, eerstens gaan jy vir my neerskryf wat jy wil uitwerk, so ek soek die limiet van x kwadraat min 2x min 3 op x kwadraat minus 9, as x neig na 1. Let mooi op, as ek besig is om die limiet uit te werk en ek kan nog nie instel nie, dan moet ek die hele tyd die limiet aan die voorkant skrywe. So ek gaan eers my som daar gaan faktoriseer, dis altyd jou eerste stap, soos faktoriseer bo, dan kry ons x mal x en 3 mal 1, 'n minus en 'n plus, en aan die onderkant gaan ek ook faktoriseer verskil van vierkante, so x min 3
en x plus 3. En nou kanselleer die x minus 3 mekaar uit. En as dit uit kanselleer, dan kan ek sê, ek soek nou die limiet as x neig na 1 van x plus 1 op x plus 3. Let wel, ons skryf die hele tyd die limiet vooraan. Jy mag dit nie uitlos nie. As jy dit uitlos, gee hulle vir jou 0 punte. Dan kry jy niks vir die som nie. Jy moet die limiet die hele tyd vooraan skryf. En nou, as jy hom invervang, dan val die limiet weg. So ek gaan nou die 1 daar insit. So ons kry 1 plus 1 op 1 plus 4, ag 3, ek bereken dan my limiet. En dit gee dan vir my 2 op 4, wat gelyk is aan 'n half. En nou het ek nie meer die limiet aan die voorkant nie. Goed, jy gaan dan vir my oefening 1 doen op bladsy 143. Ons gaan net nommer 1 daar doen, al die vrae wat hulle daar vir jou vra, maar ons gaan nie die tabel metode gebruik nie. So jy doen vir my al die somme op hierdie metode wat ons nou die voorbeelde gedoen het. Geen tabelle nie, jy gaan nie enige tabel teken nie, net soos ons dit dan nou gedoen het.